Hallo, my naam is Marley en ek is 'n lewensafrigter. Nou jy gaan dadelik my vra, wat doen 'n lewensafrigter? Nou ek gaan jou in baie kort vertel wat 'n lewensafrigter doen en wat hulle nie doen nie. Eerstens is 'n lewensafrigter iemand wat jou help om jou volle potensiaal te ontwikkel. Om jou te help om jou talente en jou kreatiwiteit te ontwikkel en van hier waar jy nou is, vorentoe aan te beweeg met 'n doel vir die lewe. En dat jy dan ook jou volle potensiaal sal ontwikkel en gelukkig binne in jouself sal wees. Nou wat doen hulle dan nou nie? Hulle is nie 'n terapeut wat in jou verlede krap en dit omdraai sodat jy 'n beter mens kan wees en jou dan die pad help vorentoe stap nie. Ek is ook nie 'n mentor nie. 'n Mentor help jou om vandag jou probleme op te los en nie weer daardie selfde foute te maak nie en dan vorentoe te beweeg. Want almal van ons het idees, gedagtes en selfgeloof wat ons weerhou daarvan om dinge te doen. Want ons het baie keer 'n verkeerde gedagte, 'n verkeerde geloof, 'n verkeerde idee. En dan haak ons vas daarbey en ons kan nie vorentoe beweeg nie. Nou mag jy al die lewensvreugde in die lewe ervaar en mag jy gelukkig wees en mag ek spoedig van jou hoor waar jy in 'n privaat ruimte saam met my die nodige vrae kan kry om die regte besluite te neem.